Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wanneer God met ons begin praat oor sekere goed in ons lewens wat moet verander, is dit maklik om te sê, ek kan dit nie help nie. Maar dit verg werklike moed en geloof om te kan sê, ek is gereed om verantwoordelikheid te neem en my lewe reg te kry. Om dinge te vermy wat jy eintlik aan moet werk in jou lewe, is 'n groot probleem. Want jy sien, verkeerde dinge gaan nie weg net omdat ons weier om dit te erken nie. Ons probeer dikwels om dit waarmee ons sukkel weg te steek, en solank as wat ons dit doen, het dit mag oor ons. Dit in ons lewens wat lewendig begrawe word, sterf eintlik nooit. Sonde kan dalk 'n geheim wees, maar dit is nooit privaat nie. Numeri 32 vers 23 sê, en weet dan dat julle sonde julle sal uitvind. Die Engels sê, and you may be sure that your sin will find you out. Buiten dat God van dit weet, is dit eintlik nooit privaat nie. Want alles wat jy doen, goed of sleg, affekteer ook die verhoudings waarin jy is. Al weet hulle nie wat aangaan nie. Dit hoef nie eers een of ander groot sonde te wees wat jy pleeg nie. Dit kan bloot net goed wees wat jy nie doen nie. As jy byvoorbeeld gereelde stiltetyd het en dan 'n paar dae gaan sonder om tyd in God se teenwoordigheid deur te bring, gaan daar waarskynlik 'n verskil wees in hoe jy teenoor mense of omstandighede reageer. Dit is omdat, wanneer jy nie ingeprop is by God nie, jy nie geestelike krag het om sonde te beveg nie. Sonde raak jou op maniere wat jy nie eers besef nie. En dit affekteer ook jou optrede teenoor ander. Wanneer jy sondig, sny dit jou af van God se krag en weerhou jou om jou volle potensiaal te bereik. Dit beperk die goeie wat jy kan doen, as ook die impak wat jy kan maak op hierdie wêreld. Is dit nie hartseer om te dink aan wat jy en ander mense mis as jy nie op jou Godgegewe beste is nie? Daar is net een manier om verby die sonde te beweeg wat jou terughou, en dit is om dit te bely en om daarmee te deel. Here, vandag word ek stil voor U met 'n nederige hart, en ek erken my foute en tekortkominge. Ek bely hierdie sondes vandag voor U en ek draai weg daarvan. Help my om in U weë te wandel en om 'n lewe te lei wat U behaag. In Jesus naam bid ek dit. Amen.